Hey, ons is op die lig. Goeiemôre, liewe vriende. Gaan dit met julle goed vanmôre? Die reën is daar. Wow, jette, ons het baie hard. Klink amper asof ons 'n oorlogie gaan bedryf. Hoe klink dit nou? Beter. Kan almal my hoor? As julle sien, julle kan my nie hoor nie, steek net jou hand so op dat ek net kan sien, hoor, as dit sou gebeur deur die loop van die diens. Maar baie welkom hier vanmôre. Ek het altyd so 'n ou standaard grappie as die vakansie aanbreek. Ek sê altyd dit lyk vir my altyd dan asof dit die gesuiwerde oorblyfsel is van Israel wat agtergebly het. Al die ander is na hulle strandhuisies toe. Maar weet julle, Openbaring sê vir ons daar dis 'n probleem. Hy sê want daar gaan 'n tyd kom dat daar nie meer 'n see is nie en nie meer 'n kerk is nie. So ek gaan werkloos wees en al die ouens wat strandhuisies het, gaan dit nou in die binneland hê. Hartseer, né? Ja, dit is regtig so, Openbaring sê dit, dat, want die see is die plek waar hy die bose kom, en die kerk is dan nie meer nodig nie, want dan is ons in die hemel saam met Jesus, en is ons daar aan mekaar verbind. Vriende, voor ek dit te veel praat, kom ons sin 'n bietjie saam. Die eerste lied wat ons gaan sin, wat hy vanoggend nou nie lekker saamwerk nie. Daar sê, is Vlam 46. Verseker, alles niks in hierdie lewe, hoese magte, geen dood of engele, my kan skei die liefde van die Heer. Weet, ek weet verseker, alles niks in hierdie lewe, hoese magte, geen dood of engele, my sal sy liefde van die Heer. God kan verwinnes die alles lang van die Heer. Anders in alle oude vrienden en vijand sal hy sal die liefde van die Heer. Is niks in hierdie lewe, is een machte, geen dood of engele, ek kan de geheim van liefde van die Heer. Volgende lied, vriende, en ek weet, ek sê dit al die afgelope paar weke, terwyl ons met die saligspreuke besig was, maar die saligspreuke sê in essensie, ons behoort allemaal aan die Here. Ons is kinders van die Here. Nou kom ons en ons sing, Here, U is my lewe. En is dan nogal belangrik dat ons vir onsself die vraag afvra. Here, is U regtig oor elke aspek van my lewe, Here? Kom ons sing die lied. Here is my Here, Here waar ek elke dag. Here is my vrede, God se storms op my voet en nooit meer terug. Ek sal val, is hy by my, het betaal, en ek's bevry,
روح سنك عرم ليك عن إسلام دارم يايخا كذلك إنسترمينتا روح سنك عرم سنكي وردتا سنك عري لك فرمان Waarom breng ik jou aan? Zing ik jou dan? En zing ik jou wel in de wereld? Zing ik jou in de wereld? Om de kans van de instrumenten. Waarom breng ik jou dan? Zing ik jou dag lang? Daarom zing ik mijn lieve nieuwe Nou zeg ik voor mijn lied en die oeien. Vrienden, ons vergeet soms dat die Heere sy son opkom oor goeie en slechte mense. En dat dit een uitdrukking is van sy groot genade omdat hy allemaal lief het. Ek wil vraag dat ons sal staan, as ons die volgende twee liedere sing, hierdie eerste ene, Heere Jesus, U skyn oor almal. Kan staan. Schijn oor almal met die glans van die liefde skyn nie, skyn op ons tot ons hoop opgaan, maak ons vry om die lewe voor u, skyn oor my, skyn oor my, ons laat skyn die donker van al die wereld skuins lig wat skyn van die Heere komt O Jesus kom en bederf al die donker in ons kom laat ons leed De die wereld verwerkt. Mooi lucht, ons kijkt voor, liefde draven vader, schijn je mij door die hele wereld, wat in tijd al gesterf het, schijn voor mij. Skyn oor my, soos lig wat skyn in die donker van hierdie wereld skyn. O skyn, skyn die Heere in ons. O Jesus kom en verdryf al die duister in ons kom hier vervang. Jy het haar wil oor my. Heere, U het die wereld oorwin. Partykeer, Heere, klink hier die woorde so hol. As ons na die wereld om ons kyk,
die twis, konflikte, die agteruitgang van finansies in 'n land en die hoë pryse en die brandstof wat ons knyp het. En al hierdie goed, Here, laat 'n mens partykeer wonder. Maar ons weet, selfs in die donkerste nag, is U die lig wat skyn. Skyn ook nou, Here. Amen. Stilstaan by die aankondiging, julle kan maar sit, julle plekke inneem. Ek het verlede Sondag hier op die bord die verkeerde datums gehad vir ons beplanningsnaweek. Ek het besluit dit gaan eers Junie wees, maar dit is eintlik Oktober, en ons nooi weer eens die hele gemeente daartoe uit. Dan wil ek sommer net 'n bietjie 'n ding of twee uitlig uit die het ek my bril iewers gesit. Ah, sy amptie baie hoor. Het geweet ek het hom iewers gebere. Baie dankie. Daar sy. Die herderlike brief wat deur die konsulent Annetjie Steyn geskryf is,
Van die Nuwe Testamentiese tye af is dit die gebruik dat herderlike of pastorale briewe aan die gemeente gestuur word. In aansluiting by hierdie gebruik is dit dan ook baie jare lank die gebruik in die ring dat al die gemeentes van die ring se afvaardigdes jaarliks by een gemeente gaan kuier en gesels oor die toedrag van sake in die gemeente. Na afloop daarvan stuur die ring dan 'n herderlike brief uit aan die gemeente. Hulle sê aan almal in Highfields gemeente wat deur Christus aan God behoort. Julle wat in Christus Jesus glo en hom liefhet. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ons dank God vir wat hy in Highfields tot stand gebring het. En dat hy die gemeente oor jare onderhou het. Ons sien julle liefde en ywer vir God. Ons sien dit in julle eredienste, julle kinder- en jeugaktiwiteite, kleingroepe, barmhartigheid en uitreik bediening. En ook in ons fondsinsamelings, die herfs en die kersmark. Tydens ons besoek te Highfield het die ring met dankbaarheid kennis geneem van die enthousiastiese en volhardende betrokkenheid en diensbaarheid van die kerkraad. Die pre-advieskommissie van die kerkraad het 'n besondere rol gespeel in die beroeping van julle nuwe leraar. En ons is saam met julle dankbaar vir julle spontane getuienis dat julle die voorsiening van die Here en die kragtige werk van die Heilige Gees in hierdie tyd op 'n besondere wyse kon ervaar. Ons loof die Here vir sy voorsiening aan die gemeente in die persoon van Dominee Vosman as julle nuwe leraar. Dan laaste twee paragrawe. Ons herinner die gemeente en onsself aan die primêre doel vir die bestaan van 'n gemeente, naamlik die sendingopdrag. Lukas verwoord dit so. Lukas 24 vers 47. En in my naam moet julle bekering en vergifnis van sonde aan al die nasies verkondig. Mag julle saam met die engele skare in die hemel groot vreugde beleef elke keer as 'n nuwe bekeerling tot die koninkryk van die Here Jesus Christus gevoeg word. Die hele brief is beskikbaar. Ons sal dit beskikbaar maak by die kerkkantoor. Vriende, kom, dan sal nog 'n paar goedjies. Die biblionêr aand wil ek uitlig. Ek wil julle wys hoe hy gaan werk. Julle sal sien daar is nou geen koste om in te skryf nie. Daarso is die boeke van die Bybel, Genesis, Exodus, Handelinge en Matteus. So julle kan voorberei daarvoor. En 'n vraag gaan so lyk: wie was Abraham se vrou se naam? Of wat was Abraham se vrou se naam? Wie weet iemand daar? Dis 'n strikvraag, ja. Sara. So ons kan mos lekker, dis maklik, ek gee dan die antwoorde ook. Jy het goed kan raai. So dis hoe dit gaan werk. Dit gaan print en skryf in. Ons het hierdie herwinningsprojek en die plastiese bottels, julle sien dit hier buite. Dan is daar 'n klompie verjaarsdae en een wat verlede week vir een of ander onduidelike rede afgeval het van die lysie, was dat Jorinda donderdag verjaar het. En ons wil vir haar sê baie geluk, Jorinda. Nou wys sy vir my vinger. Ek bedoel dit in liefde.
Ek spoor. En dan het ons iemand anders wat hierdie week verjaar, en dit is Toy Miller. Baie geluk by voorbaat, hoor. Dan die ander name wat daar is, is Miriam de Toy, Leilani Laurens, Jan Masterbroek, Charmaine Strydom, Johan van Seil, Rebecca Mini, Rochelle Oosthuizen, Roan de Jager, Rudy Roon, Ronnebeck, Jacob van Niekerk, Ian Grobler, Magriet Labeskagni, Aiden Skuman. Kom ons sing vir hulle. The Lord mighty God, bless you and keep you ever, give you peace, perfect peace, praying for every day. Lift your eyes and see his face, feel his grace around you. May the Lord mighty God bless and keep forever. Kom ons raak stil en ons stel ons in op die Here se teenwoordigheid hier. Here Jesus, baie dankie vir hierdie wonderlike, wonderlike voorreg om in hierdie gebou vanoggend by mekaar te kan wees. En daar is geen bedreiging vir ons saam wees hier, Here. Daar is niks wat ons verhoed om hier te wees, behalwe dalk ons eie verskonings nie. Want ons kan in ons karre klim, hierheen ry en veilig hier in hierdie gebou kom sit, sonder die vrees dat ons gearresteer of vervolg of gedood gaan word, op enige manier. Here, ek dink nie ons besef hoe groot hierdie waarheid is. Mag ons na vanoggend daaroor geen twyfel hê dat ons in 'n bevoorregte posisie is. En dalk net, Here, 'n bietjie meer moet doen om hierdie voorreg te vier. Amen. Ons sing Jesus, ek is hier. Jesus, ek is geboren, wat die wonen regeer my leven. Die wat my eerste lief gehad het, die doe jy van haar geer, na die verloze zin. Loze, loze, wat leven, die sterven, dan weet ek dat ek steeds aan liewe hoor, verwinning oor die dood. Geer my in die woorde dade, oor sy gedagtes,
في تنفيذ غيرك عينك وتشعب لي تقريبي تعطيب يا Geliefdes, ek groet julle van hore in die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ons antwoord deur staande te sing lied 513, soek in God jou sterkte. En God jou sterkte, kry by om jou krag, net sy vorm en ruste, kry hy ons met mag. Heere, mense, is ons vaste skry, maar ons wacht geen sondag, stuive lustigheid. Hy het stoose magte in die werelde, maar met Godse vreugde kan ons overwin. Ryd en God vryspraak nou ons op ons pot, dan klink bly die boodskap dat die Heer verlos. Zijn jou vertrouwe is ons God wat geeft, daarmee kan ons al die brandpijl aan die bose weer. Ons bly van verlossen altyd deur getuig, jy het onze voortuig worde toegerust. Ons ons jyde te dit. Dit alles bidde. Jammer, ek het dalk eers 'n foutjie gemaak. Dit alles bidde, as die Gees ons lei, laat ons altyd waaksaam en gehoorig bly. Almal wat verloor, sal bly bid en bid, sien die Gees uitte, ek kom met die eie. Hy maak ons vrymoedig, sal maar geef. Met sy wapen rustig, die hy ons met maak.
Herr, böse Ströme kommen rein, sonder Hoffe, sonder Klar, von Friede in es kein, die uns unsergwell dir leiden, belegt lauer ika steiden. Gejante, hoorde dir, uit mei Friede net in ihr. Nooit meer wacht, laat ik niet beschermen en in liefde elke dag. Hoog ik mij die duizend keren, onverdiend in zin en Heere. Zelf al moet ik niet verdragen. Bring in het zeer nog een jaar. Baie dankie julle. Ek gaan vra dat die gesinnetjie De Wet hiervoor by die doopvond kom staan. Julle is baie welkom en terwyl hulle vorentoe kom, gaan ons hierdie lied, die dooplied, die eerste vers, en die tweede vers saam sing, en dan gaan ek die doop doen, en dan sing ons die derde vers aan die einde. Kom gerus voor. Amma, kan ooit die koms nog? Maak so kringetjie daar. Is julle familie? Aan ons kinder Jesus heer, dat ons in ons harte weer, die sal hulle nooit verleer. Goeiemôre julle, baie welkom hier by ons in die doop van môre. Dis regtig 'n voorreg. Nou moet ek sê, hy het 'n baie mooi naam. Julle kan raai, né? Leon. Dis so wonderlik. Spok net oor. Ek wil net vir julle 'n bietjie verduidelik wat beteken die water. Waaroor gaan die simbool van die water? Die simbool van die water is dat dit reinig. Dat God my sonde en my skuld kom afwas. Dit is ook 'n simbool van my dood. Die ou mens sterf asof hy sou verdrink het. Maar is ook 'n simbool van my lewe. Die nuwe lewe waar ek uit die dood uit opstaan. So mag julle dan nou vanoggend dit ook so beleef. Ek wil graag aan julle dan vra, behoort julle klein goed aan God? En eien julle al Godse beloftes wat hy vir julle het, vir hom toe. Hoe antwoord julle? Gemeente van die Here Jesus Christus, mag ek ook vir julle vra, sal julle hierdie nuwe lidmaat van ons, Luan, De Wet, as deel van hierdie gemeente vanoggend kom neem as ons eie? Hoe antwoord julle? Dan gaan ek vra dat ek gaan kom gooi na my toe.
Ah, hey, joh, maar jy's 'n sterke billetjie, hè? Jong, jy gaan vir my baie kwaad wees na vandag, maar een dag bly. OK. Kyk, hier's lekker water. Sien jy? Luang, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Here Jesus, ek dra vir Luang aan u op as u kind, as u kind. Wees met hom deur sy lewe, Here. Ontmoet ons nuwe lidmaat, liewe vriende. En hoor hoe antwoord hy ook ja. Daar's man. Kan jy Hendrik namens die kerk raad met 'n anderetjie kom gee? Nee, sommer hierdie uitdeel ook. Sy. Chanto, baie geluk met julle klein. Dit was nou lekker, jy het 'n bietjie geswem vandag. Hè? Daar sê ek vir jou. Ouma, geluk vir julle, hoor, baie geluk. Wat vyf man. Daar's hy. Gaan sit nou weer. En dan sing ons die laaste vers van daardie lied. Vriende, voordat ons saam lees, ek wil net dit ook oor die doop sê. En dit sal dalk goed wees as julle ook julle eie doopdatum iewers gaan soek. Ou sal dit dalk by die kerkkantoor kan kry of by die argief. Want weet jy, jou doopdatum is jou geestelike geboorte datum. Dis op daai oomblik wat die Here vir jou kom sê, lank voor jy dit ooit geweet het, hy het jou lief. Ek gaan deel ietsie oor my eie doop. Ek is op die 4de Junie 1968 gedoop. Dit was Pinkstersondag. En ek sê vir almal, dit was by daai geleentheid wat die Here vir my gesê het, jy gaan 'n dominee word. Dis hoe ek die doop sien. Die doop is daai moment in my lewe en in jou lewe waar God jou vasgryp en jou in jou lewe nooit weer laat gaan nie. Ongeag die omstandighede. Onthou dit. Geliefdes, ons skriflesing, ons maak klaar met die Saligspreuke en ons slot verse dan is Matteus 5 vers 10 tot 12. Geseend is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg.
Jo, as ek nou die kerk se bemarkingsagent was, as ek nou die, aan die hoof gestaan het van die wêreld se kerk, sou ek verseker hierdie twee verse gebruik het om die kerk van die Here Jesus te bemark nie. Hoe doen jy dit? Hoe kan jy daarmee die kerk van die Here Jesus bemark? Daar in die bemarkingswêreld gaan ons daaroor dat jy die heel beste wat daarin 'n produk is gebruik om dit uit te lig. Vergeet van al die tekortkominge daaraan, sodat die publiek daarvan sal hou. Bemarking is daarop ingestel om by ons 'n honger op te wek na goed wat ons nie nodig het nie. Hulle skep in ons die behoefte na goed wat oorbodig is. Kerk lyk my werk 'n bietjie anders te, liewe vriende. En ouens in die bemarkingswêreld sal eintlik vir jou sê onomwonde dat hierdie strategie om oor die swakhede te praat eintlik 'n baie slegte strategie is vir bemarking. Hoe kan jy vir mense sê, word deel van die kerk van die Here Jesus, maar o, ek wil jou net gou-gou waarsku. As jy wel deel word van die kerk, kan ek vir jou 110% waarborg. Jy gaan vervolg word. Wie gaan dan 'n lidmaat wil word? Ons moes eintlik vir klein Luan dit gevra het vanmôre voordat ons nee, omgedoop. Wie wil deel wees daarvan? Ons sal vir mekaar sê, so bietjie algemene swaar kry, ons sal daarom nog daarmee kan saamleef, dis okay, maar solank ek wil deel wees van die kerk, ek wil met alles in die kerk die Here dien en loof, maar daar moet ook iets wees vir my daarin. Ek moet daarom vinnig voorspoed, sukses en eer en roem uiteindelik kry, omdat ek so oulike Christen mensie is. Sal baie van ons sê nie. En ongelukkig is daar kerke wat dit ook dan nou so bemark. Ek noem hulle somme soos uit myself die health and wealth club. Want hulle beloof vir jou ewige gesondheid. En hulle het allerhande wondertekens wat eintlik net 'n leuen is. En hulle sê nog vir jou, as jy al jou geld in die sakkie gooi, beloof ons jou die seën van die Here dat jy trippel soveel gaan terugkry. Wie lieg dan nou? Matteus? Jesus? Of hierdie ouens? Ons het nodig, liewe vriende, om baie, baie duidelik te verstaan wat Jesus hier probeer sê vir ons. Dis krities belangrik. Want wat Jesus hier vir ons met, wat die woord wat Jesus hier gebruik met vervolg, as ons dit letterlik uit die Grieks uit sou vertaal, dan beteken dit om te agtervolg. So wat het die vroeë Christene beleef? Hulle het beleef dat ander mense wat nie Christene is nie,
oral agter hulle aangeloop het, het soos 'n spioen. En hulle het probeer om inligting by mekaar te kry teen hierdie Christene, wat uiteindelik die Christene se invloedsfeer in daardie dorpie of gebied sou beperk. Dit was waarop het ingestel is, die vervolging. Vooral in die begin. Een mens sal kan sê, dat dit gaan oor stalking, die Engelse woord, of harassment. Hulle het die ouens mal gemaak daarmee. En het net een doel gehad. En dit is om uiteindelik die invloed wat die Christene op die samelewing het, te verminder. Is precies wat die Fariseërs gedoen het. Is precies wat Paulus in die begin van sy lewe gedoen het. Jy sien, die Fariseërs het elke nou en dan na Jesus toe gekom en 'n strik vraag vir hom gevra. En dan het Jesus 'n skitterende antwoord gegee wat hulle nie kon weerlê nie. Maar die tegniek was om uiteindelik om op 'n punt te kry dat hy 'n fout sou maak waarin hulle dan kan omdraai en sê sien julle ons het julle gesê hierdie is net 'n shyster hierdie ou wil net kom smokkel met julle kop en die ergste van alles is wanneer die Fariseërs hierdie ding doen hulle dit in die naam van God. Hulle sê, hulle vervolg hierdie mense, wat Christene genoem word, op grond van die feit dat hulle glo hierdie mense 'n verkeerde God aanbid, en hulle as Jode sleg laat lyk. Later aan sou die Romeine ook hierby aansluit, liewe vriende, om die Christene te vervolg. En ons weet wat het Nero gedoen. Hy was waarskynlik een van die wreedste vervolgers van die kerk van alle tye. Daar word stories vertel dat die hoofpad na Rome toe besaai was met kruise langs die pad, waaraan mense, gewoonlik Christene, gehang het. Almal moes het sien en het beleef. En het moes in hulle vrees vir die dood aanwakker, wat vir niks skrik nie. Daar was 'n paar redes waarom die Jode, maar ook die Romeine, baie suspisieus was van die Christene. Die eerste ene was ten opsigte van die Christelike nagmaal. Want sien, die storie is deur die Jode loop en vertel dat hulle besig was om werklike liggame te eet. Hulle is kannibale. Want hulle dan mos nou gesê, dis die liggaam en die bloed van Christus. Lyk my, daar was al valse stories van die begin van die wêreld af wat versprei het. Die ander een was dat die Christene geweier het om deel te neem aan die godsdienstige praktyke, die afgodsdienstige praktyke van die heidene waar tussen hulle gewoon het. Hulle het net gesê, ons kan dit nie doen nie. Daar is net een Here en dit is die Here Jesus. En voor hierdie gode sal ons nie kniel nie. En dit het daartoe gebygedra dat hierdie ouens uit hulle families uit is. Hulle families wil niks met hulle te doen nie. Hulle is deur die samelewing uitgewerk. Hulle het hulle werk verloor. En so kan jy dit opnoem. Die derde rede was, hulle het nie kans gesien om die keiser as Kurios, as Here te dien. Want Jesus alleen is Kurios. En jy moet mooi verstaan, liewe vriende, dat
die kerk van die Here Jesus vervolging onder vind daai tyd tot vandag toe nog. Omdat Jesus ingelowig is, sigbaar was vir die wêreld. Die wêreld kon sien dat hierdie mense Christus uitleef en op grond daarvan het hulle die Christene dan vervolg en het die Christene teikens geword. Maar ek dink ons moet 'n baie mooi onderskeid tref en ek dink dis baie belangrik. Daar is in hierdie wêreld lyding. Ons almal beleef het. Vriende van ons beland in 'n motorongeluk en sterf op 'n jong ouderdom. Mense kry kanker en ouens verloor hulle werk en hulle kry finansiëel swaar. Dis nie die vervolging waarvan hier gepraat word nie. En almal heidene sowel as gelowiges beleef hierdie tipe swaar kry in die wêreld. Dit is nie net gemik op Christene nie, maar ons weet as Christene dat God hierdie swaar kry in ons lewe, hierdie slegte ervarings tot ons voordeel kan gebruik wanneer dit oor ons pad kom. Maar die vervolging waarvan ek hier praat is vervolging op grond daarvan dat jy 'n Jesus mens is. Dat jy die ander 9-7 eienskappe wat in die saligspreuke genoem word heel konkreet in jou lewe uitleef. Ek weet wanneer 'n ou deur diep waters gaan en dit met jou sleg gaan, dan het ons die geneigtheid om ons oë na God toe te rig en te sê, Here, waarom nou juist hierdie ding oor my pad bring? Waarom? Maar daar is eintlik 'n ander vraag wat ons moet vra. Waarom is nie 'n geloofsvraag nie? Waarom is sommer 'n vraag wat ons vir alles kan vra? Die geloofsvraag is, en ek gaan dit in Engels sê, What are you up to, Lord? Waarmee, Here, in hierdie swaar kry wat ek nou beleef, hierdie verskriklike goed wat met my gebeur, hoekom gebeur dit? Wat wil u hê, moet ek hieruit leer? Die lyding waarvan Jesus praat, is anders. En wanneer Matteus sy evangelie kom skryf hy dit, om die Christene in Antiochië waar hulle gewoon het, te bemoedig en te troos. En Paulus gaan nie met leuns na hulle toe kom. Hy gaan nie een of ander bemarkingsfoefie op hulle trek nie. Heel reguit herinner hy hulle daaraan. Julle moet weet, as julle Jesus mense is, jy gaan vervolg word. Dit is hoe dit is. Die troos lê daarin dat die koninkryk van God reeds gekom het. En wanneer die koninkryk uiteindelik finaal gevestig word in hierdie wêreld, gaan dit die grootste fees van alle tye wees waarvan ons kan dink. En ons sal almal wat volhard het in die geloof, te midde van al die aanslae van buite, sal ons deel hê in die glorie en die heerlikheid van die Here. Dan eindelik sal alle forme van lyding en ook die van vervolging verby wees. En as Jesus mense
deel ons as burgers in hierdie koninkryk van God elke dag. Ons kan elke dag iets van die glorie en die heerlikheid van God in ons lewens beleef en ervaar sonder enige twyfel. En laat ek vir u sê, liewe vriende, dit wat die Here vir ons voorberei kan nie met woorde beskryf word nie. Openbaring probeer dit doen deur van die goue strate en die wonderlike skitterende Jerusalem te praat. Maar daar's nie woorde om dit te beskryf. Ons lyding, ons vervolging is tydelik. En omdat dit tydelik is, omdat ons weet daar einde daaraan gaan kom, kan ek en jy in die geloof bly volhard. Ek wil ook vir u sê, vriende, wanneer ons die karaktereienskappe van die saligspreuke leef, en ons kan nie cherry pick nie, een is nie genoeg nie, hulle is almal elke een se karaktereienskappe as Jesus mense. Die oomblik wat ons daardie karaktereienskappe gaan uitleef in ons lewe, word God se heerskappy in hierdie wêreld duidelik. En sal dit die vonk vir die vlam van herlewing in hierdie wêreld wees. Maar jy gaan vervolg word. En as een ly, ly almal. En as almal ly, ly die liggaam van Christus, sy kerk. In 'n sekere sin, vriende, het ons baie afgestomp geraak wat lyding in hierdie wêreld betref, en veral die hele kwessie rondom vervolging. Dit is my verstommend dat die kerk, as ons na die stories gaan luister, daar waar die kerk vervolging beleef, daar groei die kerk. Maar daar waar hulle nie vervolg word, krimp die getalle. Dit is hartseer, maar die waarheid. Hierdie is nie 'n bemarkingsstrategie nie, vriende. Hierdie is God se plan sodat die evangelie elke uithoek van die wêreld bereik. Net 'n bietjie statistieke. In Marula Media, Januarie 22, was daar 'n artikel waarin daar vertel word dat om en by 360 miljoen Christene wêreldwyd vervolg word. Afghanistan staan eerste in die ry. Noord-Korea tweede, Somalië, derde, en Nigerië is die gewelddadigste vervolging wat tans in die wêreld om afspeel, in Nigerië. Een uit elke
7 Christene wat vervolg word, ervaar erge vervolging. Ja, ons praat so baie oor die kerk wat kleiner word en kleiner word en kleiner word. Ek kan nie help om te wonder. Is dit nie omdat ons te gemaksigtig geraak het nie? Dit is net te maklik om in hierdie wêreld en hierdie tyd 'n Christen te wees. Amen. Here, ek bid dat U ook ons gemeente in die holte van die hand sal beskerm. Ek bid, Here, dat ons staande sal bly as die vervolging ook ons kant toe kom. En soms is daar op 'n klein skaal so 'n bietjie van 'n oorlog teen Christene. As Christene opstaan en sê dat abortus verkeerd is, dan word ons snaaks aangekyk. Wanneer ons oor hierdie transgender goed, Here, sê dis belaglik en dat kinders moet wag tot hulle groot is om sulke ingrypende besluite te neem, word ons uitgelag. Wanneer ons opstaan vir wat reg in hierdie wêreld is, Here, word ons uitgelag en dikwels as vluitjieblasers gestraf omdat ons goed gedoen het, omdat ons geregtigheid wou laat seefie. As van ons beleef spot mense wat ons hulle ignoreer, wat ons ignoreer, opmerkings maak, hy of sy is iemand wat met die Bybel onder die arm loop. Verklein, Here. Maar Here, help ons om staande te bly. Want vet weet, Here, dit is net te maklik om in hierdie dag en tyd 'n Christen te wees. Amen. Ons slotlied, vriende, is net 601. Die wat die Here wil dien, hulle het 'n nuwe toekoms. Se stryd vergeet, wolwe en lames by saam,
vrede sal jy bly. Somar wag maar alles ontstaan, hemel en die aarde. Somar wag maar alles ontstaan, hemel en die aarde. Met een vrolijke stem, sing van die nieuwe aarde, sing van die stad van die Heer, nieuwe Jerusalem. Maar wacht maar alles voor mij, hemel en die aarde. Stil maar, wacht maar, alles voor mij, hemel en die aarde. Gaan ons om sing, ons kan as jylle wil. Alles wordt niet hemel en die aarde. Stil maar, wacht maar, alles wordt niet hemel en die aarde. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. En weet julle is sy geseëndes, sy gelukkiges. Mag sy genade en liefde en trou met julle wees in elke omstandigheid, of het goed en of het sleg is, of jy vervolg word en of jy vry is. Amen. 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 Amen.